Hoe jammer is dit? Want hy's in die f***ing span. Dis hoe f***ing jammer het is. Dan gaan sy wakker word. Ek is deur en oor deur in die dag. Mostert, die f***ing legend. Hy moes langer aan my f***ing span. Langer, hier is op jou Mostert. Cheers, my chomp. Dis net wat f***ing Mostert daar is. Dis al hoekom hierdie hele ding nou omgedraai word. Al. Dit help nie. Daar's 12 minute, ons kort 2 van hulle. 2, 3. Nou is nog hier. Dit is straf. F***ing worden. Kom Mostert, skram hulle aan die f***, boekie, skram hulle aan die f***. Hulle speel f***, kyk, straf hulle, en kry die f***, oor hulle voorbij. Okay, kom maar nou daar afklim. Die een was net vir jou, meneer Mostert. Frankie, jou f***, machine. Wat hom, hy gaan hulle skil met hulle f***. Hallo, ek klein dankie stil. Dit is langsam berust. Kom boys, kom, daar's f***. Dankie meneer die Skotsman. Kyk onder jou kiel, het jou ballas gevind. Hei. Dis een f***. Het vir Mostert, Pjara. Kyk hoe open oor die lijn. Mostert, jong.